Goeiemôre, baie welkom. Ek wil vanoggend iets met u deel wat wat moeilik is, wat ons as kinders van die Here nie baie lief is voor om te doen of om deel te wees van partykeer nie. En dit is vergifnis. Vergifnis is iets in ons kinders van die Here se lewe wat partykeer bietjie aan ons raak. Ek wil vir iets lees wat ek raak gelees het. Hy sê, God haat sonde en wil dit straf. Maar God het die sondaar lief en wil hom vry maak. Jesus het klaar die prys betaal. Al wat ons moet doen, is ons moet ons sondes bely. Hy is getrou en hy is regverdig om ons te vergewe. Hy het dit klaar betaal. Hoekom sal God nie ons sondes en ons ongeregtighede wil vergewe en ons wil vrymaak daarvan nie? Dis juis hoekom hy sy seun laat sterf het aan die kruis. Dis die rede, dis die doel hoekom Jesus gesterf het. Daarom wil God jou sonde en jou ongeregtighede wil hy vergewe. Hy wil jou vrymaak daarvan. Hy wil hê dat jy sal besef hoe lief hy jou het. Nou ek wil vir ons drie skrifgedeeltes lees. Die eerste een is in Spreuke 28 vers 13, hoor wat sê hy? Hy wat sy oortredinge bedek, sal nie voorspoedig wees nie. Maar hy wat het bely en laat staan, sal barmhartigheid vind. Daai barmhartigheid is in Engels mercy, compassion. Jakobus 5 vers 16 sê, bely mekaar julle misdade en bid vir mekaar, sodat julle gesond kan word. Maar hy wat sy sonde bely en laat staan, sal barmhartigheid vind, het die eerste vers gesê. En dan eindig hy en hy wil 1 Johannes 1 vers 9 gelees wat sê: as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons sondes te vergewe en ons van alle ongeregtighede te reinig. Daai woord reinig beteken om te suiwer, soos wat ons water suiwer, so wil God jou kom suiwer. Nou die woord belydenis beteken erkenning en het beteken ook 'n sessie, om 'n sessie te hê, om 'n sessie met iemand te hê in 'n vergadering. Ons het nou 'n sessie, ons het 'n sessie in God se tyd, ons sit hierdie tyd uit vir God, ons het 'n sessie saam met hom. Dis wat dit beteken en ek wil vir jou 'n paar riglyne gee, hoe ek glo ek, hoe ek het doen en hoe ek glo die Bybel wil hê ons moet dit doen. Heel eerstens, glo ek dat die Bybel wil hê ons moet ons sondes erken by naam. Het is so makkelijk om net te sê, ag Here, vergewe ons menigvuldige sondes. Maar het is nie lekker om te erken as jy verkeerd is nie. Ek dink nie ek ken 'n mens wat daarvan hou om te erken as hy verkeerd was nie. En om het erger te maak, voel ons baie keer skuldig wanneer ek die sonde by naam moet noem, want hoe kan ek dit aan God noem? God weet dit in elk geval. God weet alles van ons. Daarom is belangrik, dit gaan jou help om vry te kom, want God weet dit klaar. So heel eerstens moet ons sondes bely by naam. Ek moet kan sê, dis wat ek glo ek doen verkeerd. Dis wat ek voel ek doen verkeerd, dis waarvan ek oortuig is ek doen verkeerd, kyk verkeerd, wat ook al dit mag wees. Tweedens, moet ons dit kan erken teenoor God. Gaan lees in Psalm 51 hoe Dawid werklik waar gesê het, ek het berou teenoor God, ek het gesondig teen God. Want jy dalk teen 'n mens of teen jouself of teen jou vrou of wie ook al voel jy, dis dalk waar jy nie. Sonde is teenoor God. Wanneer jy sondig in jou lewe is dit teenoor God. Gaan lees Psalm 51. Derdens moet jy jou sondes bely met berou. Psalm 32. Het jy werklik berou of sê jy dit sommer net? Wil jy sommer maar net dit agter die rug kry? Dis ook omdat miskien maklik is om net te sê ag Here, vergewe ons sondes en ons gaan aan. Of miskien moet jy 'n sessie vat om net sonde te bely, om erns te meen, want dan sal jy vry word. Vierdens, moet jy glo en aanvaar dat Jesus dit op hom geneem het.
Dis hoekom hy gekom het, dis hoekom hy gesterf het om ons sondes op hom te neem. Vijftens moet jy glo dat God jou wil vergewe en jy moet glo dat hy jou kan vrymaak daarvan, van die verslawing, van wat ook al dit mag wees. Jy moet glo dat God jou in een oomblik kan vrymaak. Weereens dis hoekom Jesus gekom het. En laastens moet ons ook nou leer om ander te vergewe. Matteus kom en sê, vergewe ons soos dat ons ons skuldenaars vergewe. Vergifnis is so belangrijk en God wil hê dat jy sal vry wees. Wil jy net vir 'n oomblik vir jouself dink, as jy van 2 of 3 of 4 dinge in jou leven kan ontsla raak wat jy weet regtig 'n probleem is. Dink net vir jouself, hoe sal dit voel? Hoe gemakkelijk, jy sal nie hoef rond te kyk nie, jy gaan nie hoef bekommerd te wees, gaan iemand uitvind of iemand hoor of iemand sien of jy kan vry wees. Soos wat God wil hê jy moet wees. Môreoggend gaan ons na Johannes 8 vers 36 kyk wat sê, as die Seun van God jou vrygemaak het, sal jy waarlik vry wees. Mag die Here jou seën.